Waar moet jy? Sê jy nou eers vir my, wat kyk jy so van buk onderop, buk onderop? Wat so goed? Nee, dis 'n nuutskepping, dis 'n nuutskepping. Buk onder. Dis nie buk onder nie, dis bekonde. Bekonde, nou wat? Bekonde. Dis moeilik om te verduidelik, maar ek wil nou gesels die oor 'n pak sla uitdeel en sulke goed van destyds toe jy kinders was, maar toe ek nou die bubbie gaan haal buite. Toe kom ek agter die bekonde waarvan ek nou gepraat en gepreek het. Dis 'n ding wat ek nog nooit met die eerste poging kon regkry. Die bekonde. En hy's gewoonlik wissel van 'n half sekonde af tot omtrent 10 sekondes om uit te voer, om 'n bekonde uit te voer. En ek het hom nog nooit die eerste keer reg gekry nie, partykeer vat dit my so 4 keer. So die bekonde is die ding het my hand het gewy. En nou weet jy, waai die plek se wind. Toe ek buik om hom op te tel, na so 'n sekonde en wat. Toe ek my hand uitsteek na hom, né? Daai tydperk, toe waai hy net nog weer verder. Dit werk net so. Hy lê en wag vir jou daarso. Nou 'n bekonde is daai ding wat jy oorkom, wat jy net nooit vir die eerste keer kan regkry nie. Hy tydperk wat dit vir jou vat om te buik onder toe. Hy sê vir jou lê en wag tot die wind waai. OK, dis nou 'n nuwe woord ons maar. Sweet. Ons het mos daai mense ontmoet in Berrydale. Wat so die oomie sê hy het so baie pak gekry. Veral by die skool. En wat het hy nou die Vrydagmiddag gesê voor hy huis toe gaan? Toe moes hy mos buik vir 'n pak slaag. Ja. En wat vra hy toe vir die skoolhoof? Of nie maar 'n uitstel kry nie. Hy sê maar 'n uitstel te manne. Ja. Ja, en hy sê mos die skoolhoof is 'n verskriklike geniale slim ou, maar hy was ook baie vergeetagtig. En toe, maandagoggend toe kom hy nogal ewe, toe sy al 7 uur by die skool, hy staan daar by die skoolhoof se kantoor en wag. En toe kom die skoolhoof in, en hy sê, wat maak jy? Hy sê, maar meneer, kom haal my pak slaag. En toe? Dis vir hom, nee, dis jy is so wat getrou is of hoe het hy Eerlik is. Of eerlik is. Ah, dan spaar ons jou maar die keer. Ons skryf dit maar die keer af. Heel naweek gehoor. Heel naweek. Die ou se vrou sê weer, die skoolhoof op laat kom haar pa skool toe oor haar skoolwerk wat so 'n swak kondisie is. Sy sê en toe hy nie, sy en haar pa na by die skoolhoof staan, toe hy nou vra en dit sê, hy sê maar sy moet mos nou maar pak slaag kry. Wat het meer toe? Toe kry die hoof pak slaag by die pa. Hy sê, jy moes die kind beter geleer het. Jy moes die kind beter geleer het. Is jy nou klaar? Is jy nou klaar? Ja.